Goeiedag daarsou. Vandag gesels ons 'n bietjie oor geemoeterapie. Ek dink dis iets wat mense redelik met uh, kanker assosieer en baie keer eintlik ook die bangste is en dis die ding wat vir kanker soveel stigma gee. So, ek hoop om so 'n paar van die onsekerhede en vrae oor geemoeterapie vir jou te beantwoord. Uh dis 'n baie groot onderwerp en mense kan eintlik amper 'n hele reeks maak oor geemoeterapie. So, as daar vrae is wat jy spesifiek het, lo losse kommentaar in die onderkant van die video uh sodat ons dit miskien op 'n latere video weer kan aanspreek. Baie dankie vir almal wat hierdie video's deel. Dis lekker om goeie terugvoer te kry van mense af en ek kan sê dat daar al reeds 'n paar pasiënte is wie se behandeling ver beter is deurdat hulle bewus geword het van opsies wat hulle het. So uh deel dit as jy van die video hou. Uh, klik 'n duimpie daaroor, so, um uh, teken in op die kanaal asseblief. Uh hoe meer ons hoe meer ons hierdie gemeenskap kan groei hoe meer impak kan ons sê. So, wat is chemoterapie? Nou, chemoterapie is middels wat selverdeling afskakel. Uh, ek het verduidelik in my video oor wat is kanker, hoe dat kankerselle selle is wat aanhoudend verdeel en wat meer word en dit is hoekom ons chemoterapie oorweeg vir kanker want dit skakel hierdie verdelingsproses af. Dit doen dit uit die aard van die saak so nie net in die kanker nie, dit doen dit ook in ander weefsels en dit is een van die redes hoe kom pasiënte se hare uitval en hoe kom mense ander neeweffekte daarvan ervaar. Ek sê ook altyd vir pasiënte onthou dat ehm um, kanker is gevaarlik nie omdat dit 'n knop in jou bors maak nie, maar omdat dit van die bors af na ander dele in die lyf kan versprei. So as ons nie die hele liggaam behandel nie, gaan ons eintlik nie die kankerrisiko kan minder maak en ons gaan eintlik nie die kanker effektief kan genees nie. So sistemiese behandeling is baie belangrik. Die vorige video het ons gesels oor endokriene behandeling wat ook deel is van die sistemiese behandeling. Nou is die vraag, kry almal dan nou kemo? En die antwoord is nee, gelukkig nie. Ons kan 'n groot groep van pasiënte eintlik spaar van kemoterapie. Ons gebruik kemoterapie en kankers waar ons bekommerd is dat die risiko van verspreiding hoog is of dat die kanker dalk reeds versprei het. So ons het drie scenario's waarin ons chemoterapie gebruik. Die eerste is in die adjuwante situasie. Adjuvant beteken dat ons gebruik die chemoterapie nader die kanker uit die bors verwyder is. Of ons gebruik dit in 'n nieu adjuwante situasie. Dit is waar ons chemoterapie eers te gebruik om die kanker te krimp en dan daarna syregie vir die pasiënt doen. En die laaste is wanneer ons dit gebruik as deel van metastatiese kankerbehandeling. Ons sal op baie keer praat van paliatiewe gemoterapie. Dit is waar ons kanker het wat reeds versprei het, wat ons eintlik dalk nie kan genees nie, maar ons kan die kanker se groei beperk vir so lank as moontlik met gemoterapie. En is belangrik om dit goed nie te verwar nie. Ek dink baie keer kom die pasiënt by my dan sê sy Ag nee dokter, ek wil nie chemoterapie hê nie. My ma het kanker gehad en toe hulle vir haar chemo gegee het, was net 3 of 4 of 5 maande en toe sy in elk geval oorlede. En dan baie keer as ek navraag doen, dan kom ek agter maar eintlik het die persoon se ma pankreaskanker gehad of longkanker gehad. So die effektiviteit en die mikpunt vir sê maar adjuwante chemoterapie is heeltemal anderster as wat ons dit gebruik as 'n palliatiewe behandeling in iets byvoorbeeld soos pankreaskanker. So moenie verskillende kankerbehandelings met mekaar verwar nie. So watter chemoterapiemiddels gebruik ons dan nou eintlik? En in borskanker is daar 'n paar verskillende behandelingsopsies wat ons het. In die meeste situasies gebruik ons antrasykline en of taksane. So antrasykline is 'n groep van chemoterapiemiddels en taksane is 'n ander groep van chemoterapiemiddels. Die antracycline is die is die rooi chemoterapie. Baie mense praat van die rooi duiwel. Nou, ek sê altyd die duiwel gaan definitief nie jou kanker wil gesond maak nie. Hy gaan dit eerder vir jou wil gee. So, kom ons praat van die rooi geme of die antracycline en dit word gewoonlik gegee op 'n 3 weeklikse basis. Ons praat van 'n siklus. 'n Siklus is gewoonlik van een behandeling tot 'n volgende behandeling. Nou Die antracycline word gegee elke 3 weke. Dit word binne-aars gegee en dit gaan met ander woorde in die bloedstroom deur die hele liggaam en affekteer al die selletjies in jou liggaam wat wil verdeel. Dit sluit ook in kankerselle en goed soos haarwortel selletjies en ook jou beenmerg. So dit skakel byvoorbeeld die wit selletjies se produksie in jou beenmerg af. Dit kan maak dat die pasiënt meer vatbaar is vir moontlike infeksies. 'n ander middels wat ons baie keer gebruik is taksane. Uh ons het verskillende tipes middels binne daardie groep. Dit is middels wat uit boomblare geëkstraheer is, so dis eintlik van natuurlike oorsprong. Die taksane kan ook 3 wekliks gegee word, maar in ons eenheid sal ons verkies om meeste van die tyd dit op 'n weeklikse basis te gee. So ons praat nog steeds van dat 'n siklus is vir 3 weke, maar jy kry dan met ander woorde 3 behandelingsperikles. Die behandelingsduurte uh, sal afhang van hoeveel siklusse jy dan sal kry. So, in die geval van die antracycline sal ons gewoonlik 4 siklusse gebruik, met ander woorde dis 12 weke. En dan in die taxane sal ons weer 4 siklusse gebruik, met ander woorde dis 12 weeklikse behandelings oor 12 weke, dis weer eens 3 maande. So, as ons antracycline Gevolgt deur taksane sou gee, dan beteken dit 6 maande lank wat die pasiënt chemoterapie kry. Die voordeel van chemoterapie in die adjuwante situasie is dat die risiko van mortaliteit, die risiko om dood te gaan van die kanker en die risiko dat die kanker sou terugkom elders in jou liggaam verminder word. En dit is die groot rede hoekom ons dit dan gee. Dit is natuurlik belangrik dat ons die voordele van die behandeling opweeg teenoor die nadele. En daar is lanktermynnadele aan kemoterapie wat ons nie van hou nie. Daar is 'n klein verhoogde risiko dat 'n mens goeieer soos beenmergkanker kan ontwikkel. Daardie risiko is omtrent 1 tot 2%. Mens moet versigtig wees met pasiënte met BRCA-mutasies. Hulle het 'n verhoogde risiko om tweedelike kankers te kan ontwikkel veral as ons antrasikline sou gebruik. Ehm um, daar is ook kognitiewe effekte. Pasiënte praat van gemo-brein wat mense moet oorweeg. So op die ou end is die besluit oor chemoterapie een van om te sê ons sit aan die een kant met hierdie risiko's en hierdie neeweffekte en aan die ander kant sit ons met 'n oorlewingsvoordeel. En mense moet opweeg hoe die twee teenoor mekaar te staan kom. Vir party pasiënte sal 'n 1% voordeel vir chemoterapie die moeite werd wees om te doen. En ek het party pasiënte wat sê, maar 'n 4% Verminderde risiko om dood te gaan is nie veilig genoeg om kemoterapie te ondergaan nie. So dit is 'n gesprek wat jy met jou onkoloog moet voer. So kom ons praat 'n bietjie oor die behandeling self. Uh dit is 'n buitepasientbehandeling vir borskanker. So pasiënte met borskanker word nie gewoonlik toegelaat vir kemoterapie nie. Hulle gaan na die behandelingseenheid toe. Daar sit jy in 'n gemakstoel. Uh 'n drip word opgesit in jou arm of as jy 'n port het, dan word daar 'n naald in die port gesit. En dan word die kemoterapie saam met 'n klompie andermiddels gegee,middels wat die neeweffekte van die kemoterapie moteweerwerk. En die behandeling vat omtrent so 2 tot miskien 3 ure. Uh, jy kan tydens daardie tyd kan jy lees of op jou rekenaar werk of brei. Baieker sal pasiënte iemand saambring met wie hulle kan gesels terwyl hulle kemoterapie kry. As die behandeling klaar is, word die naald verwyder en die pasiënt gaan weer huis toe. Ah, uh, pasient voel gewoonlik 'n bietjie soos iemand wat ehm um, wat die vorige aand 'n bietjie te veel gedrink het. Uh, kop is 'n bietjie dof. Uh, hulle voel swawe, so 'n uh, narigheid, nie gewoonlik so om op te gooi nie. Uh, nie baie lus vir eet nie. Voel half, hulle wil net bietjie rustig lê of slaap. Uh, en dit vat so 2-3 dae vir daardie effek om lekker uit te was. En dan begin pasiënte weer voel my okay, begin my, ek weet ek voel weer my ou self en ek kan weer my normale goedjies doen. Die witselletjies sal gewoonlik so by dag 8 na die kemoterapie begin val en dit is die tyd wanneer die risiko vir infeksie dan gewoonlik die meeste is. En dan herstel dit weer gewoonlik so by die einde van die tweede week na die begin van die derde week dan is daardie witseltellinge weer normaal en dan kan 'n mens natuurlik weer die volgende behandeling gee. 'n Mens se hare sal gewoonlik so by die tweede behandelingsgeleentheid alreeds begin uitval. Uh, en in baie pasiënte sal op daardie stadium 'n besluit maak of hulle dalk 'n pruik wil dra en of hulle die hare self wil sny of wat hulle presies wil doen. Jou onkoloog sal voor die behandeling 'n lang en deeglike gesprek met jou voer oor presies wat om te verwag en asseblief moenie skaam wees om te vra nie. Onthou, jy is die pasiënt, jy is die een wat daar moet deur gaan, so vra jou vra as dit nodig gesien jou onkolooge tweede keer voordat jy met die behandeling begin. En afsluiting wil ek net so 'n bietjie verder gesels oor uh hoe besluit ons om vir iemand chemoterapie te gee? En ek deel dit gewoonlik op in drie basiese groepe. Ek het 'n groep pasiënte wat ek beslis weet hulle gaan definitief nie chemoterapie kry nie. Dit is die pasiënt wat 'n klein kanker het, hy's estrogen positief, uh minimale risiko om te kan versprei. Dan het ek aan die ander kant 'n groep pasiënte wat daardie gewy definitief met chemoterapie kry. Dis jou pasiënt wat 'n triple negatiewe kanker het, estrogen negatief, HER2 positief. Ehm um, klompkliere wat aangetast is, sê maar, uh gevorderde kanker in die bors, uh inflammatoriese kankers, uh kankers waar daar reeds tekens van verspreiding is. Dis 'n groep pasiënte wat ons sal sê beslis moet ons chemoterapie gee. En dan is daar 'n groot groep hier in die middel. Dis die pasiënte wat gewoonlik 'n uh, estrogen-sensitiewe kanker het, uh node negatief of miskien net een of twee nodus wat aangetast is. Uh kanker is so hier by 1 en 'n half, 2, miskien 2 en 'n half sentimeter in grootte, nifas aan die vel nie, uh um, en geen tekens van verspreiding nie. Nou, ons weet die voordeel van kemoterapie in hierdie pasiënte kan potensieel baie min wees of selfs niks wees nie. En dis 'n groep waars baie mooi moet kyk of hy koliseus werd is. As ons net op grond van riglyne werk, riglyne word opgestel deur die Amerikaanse Kankervereniging of deur St Gallen of deur die Europese Kankervereniging. Hierdie gaan basies om te sê wel, hierdie is die tipe pasiënte waar chemoterapie oor beweeg moet word en hulle sal in daai riglyne almal insluit wat dalk 'n bietjie voordeel kan kry. So dit dit oorselekteer eintlik pasiënte vir chemoterapie. Ons gebruik ook aanlyn aplikasies. Uh, daar is 'n predikt applikasie wat 'n groot databasis van Europese pasiënte gebruik en ons stik jou um, ouderdom en jou tiemorgrootte en jou tiemorkaraktereienskappe daarin en dan kan ek 'n idee kry van wat is jou risiko dat die kanker jou kan doodmaak en wat is die potensiële voordeel van kemoterapie en anti-hormoonbehandeling. Dit help my so bietjie om 'n syfer vir 'n pasiënt te gee. Ehm, um, ek dink dit maak dit moeilik as 'n mens nie vir iemand kan sê dit is wat ons dink jou voordeel is nie. Maar dit gee vir 'n mens 'n 'n visuele manier om vir iemand te kan sê ons dink dis die voordeel van kemoterapie en ons dink dit is die risiko's en dat 'n mens met anderwyse samehangelik daai besluit kan maak. Waarskynlik die mees akkurate manier wat ons kan bepaal of iemand nie chemo hoef te kry nie is met genetiese toetsse sous byvoorbeeld MamaPrint of OncoTypeDX. Van hierdie twee verkies ons gewoonlik MamaPrint want dit is die enigste toets wat werklik addisionele inligting gee boen behalwe die standaard ERPR HER2 in CASIC 7 waardes wat gerapporteer word. Met MamaPrint word die kankerweefsel wat reeds verwyder is weggestuur na 'n laboratorium in Amsterdam. En daar word bepaal of dit 'n hoë risiko of 'n lae risiko kanker is, maar ook met blueprint word bepaal of dit 'n luminal A, luminal B, basaalagtig of 'n HER2 verrykte tipe tumor is. Op grond hiervan kan ons dan bepaal of chemoterapie werklik nodig is of nie. Ongelukkig is hierdie toetse baie duur. Mammaprint kos in die omgewing van R40000 en dit is daarom nie binne die bereik van baie pasiënte in Suid-Afrika nie. Ek weet hierdie is 'n baie groot onderwerp en daar is sekerlik baie vrae wat nog nie beantwoord kan word in hierdie kort video nie. So as jy enige vrae het, asseblief los 'n kommentaar onder. So as jy van die video hou, klik die duimpie, teken gerus in op ons kanaal sodat ons hierdie gemeenskap van mense kan groei en as jy wil hê ons moet jou in kennis stel, dan klik jy daai klokkie en ons sal jou laat weet. Jy met 'n heerlike dagie, ons gesels binnekort verder.